So julle, I have had the day from hell. Kyk hoe rooi gehuil is my oë. It's been a week, it's been a day. Maar ek het 'n pakkie ontvang van Eloise Safa in USA. So kom ons maak dit oop en hopefully it'll cheer me up. Ons was ook vanaand 'n bietjie uit gewees. Ek het my pa vir Wiandrey gevat vir 'n bietjie Wingstop en om 'n bietjie games te gaan speel. So dit was lekker om 'n bietjie uit die huis uit te kom. Maar ja, it's just party mense gaan mos maar net uit hulle pad uit om 'n mens se lewe hel te maak. Oh, Eloise. Oh, it's 'n box, lekker goed. Oh my days. Hierdie is seker alles American snacks. Lyk my glad nie bekend nie. So hierdie ene is Hershey's cookies and cream. Hierdie ene is Butterfinger, Nutter Butter, Reese's Take 5, Nerds, Reese's Football, Reese's Pumpkins. Ek ken die Reese's brand, maar ons het net die Reese's, die peanut butter outjies so by ons, sover ek weet. Mike and Like, nog 'n Mike and Like. Oh my word, ek moet vir Wiandrey gaan roep. Hy gaan hierdie love. Nie saam mamma taste test. Ja. Okay, maar ons kan dit nie nou nie. Dis al baie laat. Ja. Dis al na 10. Ek sien baie uit na hierdie Butterfinger, want ek love 'n neut saam met my chocolate. Dankie so baie vir hierdie lekker treats. This has really cheered me up now. So, ja. Dankie so baie. Kyk uit vir die taste test video. Met elkeen 'n heerlike aandjie en lekker slaap. Ons gesels weer. Bye.